Hallo julle. Dis Glenn Buys hier in die Amazone. En ja, ek is hier so op 'n pad wat ek stap vanaand. Ons gaan so 22 km stap, het al so 7 km gestap. Nou ek het hier so ietsie interessant gekry wat ons gereeld kry hier in die Amazone. Nou dit is in Engels is dit 'n leaf cutting ants. Nou ja, in Afrikaans sal dit seker wees blaarsny muurtjie. Nou ja, ek lê so op my maag op die pad om vir julle hierdie videoetjie te maak. Nou ja, dis 'n ongelooflike fenomenale ding hierdie. Hierso is nou ietsie snaaks wat nou eintlik hartseer seker maar is. Soos 'n gesegde in Afrikaans wat sê die een se dood is die ander een se brood, né? Kyk daar, daai een leaf cutting ant, dit is baie groot mure. Hy het gevrek. Hy het gedooi en nou eet die ander klein muurtjies eet hom nou. Hulle noem dit Formiga de fogo, hierdie klein muurtjies. As hy jou byt, dan brand dit soos vuur. Maar ja, hierdie leaf cutting ants is 'n interessante verskynsel hier in die Amazone. Nou, hulle het groot stukkies blare wat hulle nou afgesny het, wat hulle nou ronddra in hulle rytjies. So elke af en toe sal jy sien daar is soos ene wat nie 'n blaar dra nie en hy is gewoonlik groter as die ander. Hy is die soldaatjie. Maar ja, daar's 'n versie in die Bybel wat sê: "Gaan na die muur, jou luiaard, en word wys." Gaan na die muur, luiaard, en word wys. Nou hierdie mure, net vir interessantheid, kyk daai meneer daar. Hierdie mure kan tot 150 keer sy eie gewig sleep. Dit is nou nie wat hy bo sy kop dra nie. Dis as hy hom nou moet sleep, kan hy meer as 150 keer sy eie gewig sleep. Bo sy kop kan hy tot 70 keer sy eie gewig optel. En dit is ongelooflik om dit te dink dat 'n muur, dat 'n wese wat deur God geskape is, so fliks is. Hy het nie 'n koning nie, hy het dalk 'n koningin, maar ja, hy dra in gelid in hierdie rytjie en hy vat hierdie blaartjies na sy nes. Toe kyk hierdie verskriklike groot stuk blare wat hierdie mure dra. Nou ja mense, ons moet by die mure leer, ons moet by die natuur leer. Die Here sê ons moenie lui wees nie. Ons moet hard werk, nê? Nee? En 'n skouer aan die wiel sit in die lewe en kyk na Jesus, nê, nee? Ons leier en leidsman en volëinder van ons geloof, nê? Nee? En ja, mag die Here julle seën met hierdie oulike videoetjie wat ek hier uit die Amazone uitgemaak het. Mooi aand vir julle, hoor. Bye.